Goeiedag en baie welkom by Dr. Douw Tygerwil se aanlyn diens. Ons is so bly jy is ingeskakel saam met ons vandag en ons glo en vertrou dat jy 'n amazing diensbelewenis gaan hê. Voor ons aangaan wil ek gou vir jou die geleentheid gee om 'n finansiële bydrae te maak. Ek lees vir jou wat staan in Filippense 4 vers 19 en ek lees dit in die Engels. Dit sê, "And my God will meet all your needs according to the riches of his glory in Christ Jesus." Dis amazing om te weet dat dit die Here se belofte is. Ek en jy het behoeftes. Ons het dinge wat ons die Here voor vertrou, maar ons kan dankbaar staan in sy voorsiening wat hy vir ons bied. Weet dat wanneer jy vandag 'n bydrae maak, weet ook jy doen dit uit 'n plek uit waar jy weet die Here seën jou en hy seën my ten volle. Daarom gee ons met blye harte. Jy verskeie maniere jy 'n bydrae maak, verskyn nou op die skerm. Let ook op na al die exciting goed waarmee ons besig is by ons kampus. Kom ons kyk saam na die kampusnuus. Street Store is die wêreld se eerste gratis pop-up klerewinkel waar behoeftige mense die kans kry om deur die klererakke te stap en self 'n uitrusting te kies. Daarna word hulle ook bedien met gebed en lekker warm kos. Volgende jaar se Street Store is die 30ste Mei en jy kan nou reeds begin klere bring. Ons benodig veral wintersklere. Sondag 7 Desember is ons dankfees en ons gaan weer potjie kos verkoop. As jy 'n potjie wil maak, kontak vir Rianel. Volgende week Vrydag by Fusion begin ons met 'n nuwe reeks Shoot Your Shot soos Dawid. Ons gaan bietjie verder indelf in die storie van Dawid. Ons begin amptelik 6uur, maar daar sal snacks vooraf wees. So maak seker jy's vroeg hierso vir snacks, pool, vriendskap en baie lag. Ons preeknotas is elke week beskikbaar op die YouVersion Bible app. Onthou, jy kan jou parkeerkaartjie betaal met SnapScan of Zapper. Scan net die kode agter op jou kaartjie. Wat julle dink? Wat hoor julle? Weet julle wat dit is? Dis die Skepper se tuin. 'n Plek waar bome gesalf, waar 'n vuur fluister en blomme dans as die wind verbykom. Hier is 'n plek vir alles en vir almal. Vir groot berge, vir 'n mens, blindkewers en vrolike blommetjies. En elkeen is met baie liefde geskep en gemaak om te kan groei.
en elkeen wat ons meer. Soms weet hulle dit eers nie. Soms dink 'n wurmpie, hy's net 'n wurmpie, of 'n blommetjie dink sy's vasgevang in 'n pot. Maar die Skepper, hy weet. Hy weet wanneer om te laat groei, wanneer om oop te breek, wanneer om vry te maak. En vandag hier onder die groot eikeboom gaan iets wonderliks gebeur. Kom ek stel julle voor aan 'n klein blommetjie met 'n groot storie. Hierdie is Daisy. Wat 'n pragtige dag. Ek dink ek het net my blare gestrek. En my rug ook. Ek voel soos 'n ou rosetjie in die son, so skeef en skif en uitgedroog. Hallo, hier's nie eens 'n druppeltjie dou nie. Hallo, waterdiens, enige iemand. Ek's besig om 'n blomkrisis te hê. O Skepper, as jy asseblief net een druppeltjie dou kan stuur, net een. Ek beloof ek sal nie klaar my blare nat raak nie. Miskien gebeur nog vandag iets wonderliks. Of ek kry net nog 'n stukkie sonbrand in hierdie druppellose, deeglike, droë Daisy pot. Goed dan, Daisy, hou jou kop op, hou jou blare hoog en glimlag. Miskien het die Skepper 'n plan met jou droë grond. Miskien gaan jy vandag iets leer. Miskien is vandag jou dag. Daisy is ontstaan. Al voel sy soms slaap, hou sy aan voor. Sy stuk op bietjie vandag. Haar klompot is droog en dis nog ons moeilik om vries te bewaar. Môre Daisy, het jy geslaap of net gedroom dat jy slaap? So. En jy, kaptein Burger? Ek was op 'n avontuur, jong. Ek het gedroom ek is 'n turbowurm. 'n Wurm met spoed, vlerke en 'n sonbril en 'n nommerplaat. Wat sê flap 1? Ek het so vinnig oor die rivier geskiet. Ek was vinniger as 'n springkaan op 'n warm stoofplaat. Wow, 'n turbowurm met 'n sonbril. Ja, natuurlik, 'n swart sonbril. Anders kry jy wind in die oë, wurmsindroom. Toe, my soul, vlieg ek so hoog, ek kon aan 'n wolk raak. En alles was so klein en ver onder my. En ek was lig en vinnig en helder, soos 'n sneeuballetjie. Het jy nie geskrik nie? Geskrik? Hierdie wurm? Nee. Ek is 'n avontuurlustige wurm, gebou vir aksie en vir epic flights. En toe vlieg ek so hoog, amper in 'n wolk vas. Was jy nie bang nie? Bang, not 'n tikkie. Ek's 'n dapper wurm, kyk hoe vlieg ek deur die lug. Nee Daisy, ek is nie gemaak om net op takke te droom nie. Ek is gemaak om te flap, soos 'n flapding. 'n Flapding? Wat's dit? 'n flapding. Hulle is mooier as die reënboog en so vinnig soos die wind. Ek wil so graag een sien. Ek droom oor flapdinge. Dalk is drome nie net drome nie. Ek hoop nie so nie. Dalk is dit soos wanneer jy koek ruik voordat hy die oond uitkom. Ag, Marie, as jy net kon weet wat ons weet, dat drome soms die Skepper se bedoeling vir ons sê. Jy is meer as wat jy dink. 'n Klein wurmpie, bestem om te vlieg. Maar mens alles sê Skepper se tyd, gebeur dit, op die perfekte tyd. Wie van julle het drome? Dis baie goed. Het jy 'n droom, Daisy? Wel ja, maar ek het eers water nodig voordat ek enige drome kan bereik. OK, maar as ek verby my dors kyk, sien ek 'n pot. Maar nie net enige pot nie. Sien, ek hou baie van my pot. Hy's regtig baie gemaklik. Maar eendag wil ek 'n blinkpot van Egiptiese klei, Italiaanse plants en Griekse mosaïek hê met blou teeltjies wat blink soos die see. Wow, jy sal die hele wêreld in 'n pot kan dra. Presies. Ek wil die wêreld sien, maar veilig binne my pot. Maar daai potte is regtig baie duur, so ek wil eers vir die Skepper wys dat ek mooi na een pot kan kyk. Sien, ek was en polish my pot elke dag en ek werk baie saggies met hom, sodat wanneer ek groter is, die Skepper vir my 'n nuwer, nicer pot sal gee. Maats, ek kan vir Daisy getuig. Sy kyk regtig baie mooi na haar pot. Soms lyk dit net nie moeilik om te beweeg.
of te slaap vanuit doodgemaak. En die klei maak al grond kurkdroog. Dink julle regtig nie skep en goeie afval moet droog wees? Ek weet ook nie die burgers maar hy haas op die ons sal met kry. Dit was nie my mis. Skryf klaar. Ek tref jou mis. En kijk nog hard in rust en bietjie. Hier is my gunsteling. Lisie! Jy! Morgen my blommie kind. Hoe gaat? Wow, grote. Gits en granate. Jy het 'n kraak. Jou pot het 'n kraak so groot as 'n halster. Kyk mens aan. Dis nie goed nie. Julle moet dalk julle oor toe trek. Tuis is gesê kraak nog spoog gaan as jy aanstel raak. 'n kraak? Wag, wys my. O nee, geen wonder my grond was so droog nie. Wat gaan ek nou doen? Dis tyd om te huil. Nee, mens gaan nie hou nie. Spaar jou trane vir 'n latere geleentheid. Met 'n bietjie mis en moddergom. Maak ons hierdie pot van jou weer splinternuut. My pot. As hy breek, wat dan van my? O Skepper, help my asseblief, beskerm my en my pot. Fucking onderbestasie, sien ek? Lieven, ons gedoen jou en enige mense van ons te sien. Wat is jy? Ek is Lieven Heersbes van Vermaak, gebergspoed en stel van 'n landings. Is jy 'n fuck ding? Nee. Ek is 'n bees. Maar ek ken van 'n vlak vliegtuig. Ons noem hulle skielappers. Hulle is verskriklik vinnig. Lieven, waarom het ons die plesier te dank om jou vandag hier by ons in hierdie tuin te sien? Die Skepper natuurlik. Hy het my gestuur met 'n paar boodskappe. Maatjies, hierdie is Lieven. Ek raak altyd so opgewonde om 'n paar te sien. Sy is die Skepper se boodskappe. Sien julle daai geskenksakkie? Dit het boodskapies en geskenkies wat die Skepper vir sy tuin stuur. O ja, dit herinner my. Willie Wurm. Ek is op soek na Willie Wurm. Dit is ek. Willie Wurm, die Skepper het jou drome gesien. En hy het vir my gestuur om vir jou te sê dis tyd. Tyd? Vir wat? Om my toe te draai? Nee. Ek dink jy verstaan verkeerd. Ek is 'n blinkwoelwurm. Ek het nie seerplekke nie. Nee, Willie, dis tyd vir jou metamorfose. My metas noem, hè? Moets help my. Wat is meta? Niemand? Lieven, wat is metamorfose? Dis 'n biologiese woord vir transformasie. Dit beteken dis tyd vir iets nuuts. Ons gaan toe draai ingekort. Jy gaan alleen wees. Net jy en die Skepper. Ek moet jou wat waarsku. Dit gaan krap, dit gaan knyp, dit gaan kilie en gaan voel asof jy nie kan beweeg nie. En asof jy buitenste velle doodgaan. Maar die Skepper sê dis alles deel van sy plan. So, wanneer jy uit die kort uitkom, gaan jy heeltemal nie wees. So wat sê jy, Willie? Is jy reg vir 'n nuwe transformasie? Ek weet nie so baie mooi nie. Maatjies, kan julle my help? Wat dink julle moet ek doen? Okay. Weet julle wat? Ek vertrou die Skepper. As hy sê daar is 'n doel vir die krap en die knyp en kilie, dan sê ek vir hom ja. Troepe, kokon my! Boy! Daar sy. Die Skepper sal my laat weet wanneer ons die kokon verbanne kan afhaal. Nou soek ek vir Daisy. Isak, het die Skepper vir jou die kom gestuur waarvoor ek gevra het?
Of het hy vir my water gestuur? Of het hy vir my heeltemal 'n nuwe pot gestuur? Ag, wat 'n geskenk is myne. Daisy, jy is in 'n blompot, maar jy's nie 'n pot blom nie. Ek verstaan nou nie reg nie. Hy gaan nie vir my 'n nuwe pot stuur nie. Hy gaan nie vir my ou pot regmaak nie. Hy gaan nie vir my water stuur nie. Jammer, nee. Kan jy nie weer met hom gaan praat nie? Daisy, hy hoor jy wanneer jy met hom praat. Duidelik doen hy nie. Jy sien ek sorg mooi vir my pot. Alwaarvoor ek gevra het was water. Daisy? En toe sê hy nee. Daisy? En toe raak my grond droog en toe kraak my pot vas. Ek verstaan nie. Daar was 'n plan. Ek het so hard probeer. Ek het alles reg gedoen. Skielik, hoe kon u hierdie toelaat? Het ek nie kwaad gemaak of was u net nie meer lief vir my nie? Ek het geglo u is getrou, ek het geglo u planne is goed, maar ek weet nie wat om te dink nou al so uit mekaar uitgeval het nie. Daisy? Oom Thor, ek is nie nou lus vir deftige wyse woorde nie. Daisy, is dit weer jou briefie? Daisy, jy is in 'n blompot. Lees! Lees die tweede gedeelte. Maar jy is nie 'n potblom nie. So as jy nie 'n potblom is nie, dink jy die Skepper het ander planne met jou? Ek weet nie, miskien. Okay. Verbeel jou, jy is die Skepper. Lank gelede het jy hierdie pragtige, fyn, klein baba Daisy blommetjie gemaak. Jy's baie lief vir haar. Alles net van die beste. En jy het baie planne vir dit wat sy vir hierdie groot tuin van ons nog gaan beteken. Maar sy's te klein vir die tuin. So, as die Skepper, wat sal jy doen? Wel, ek sou aan 'n pot plant, omdat hy groot genoeg is om geskuif te word. Right, so verbeel jou, jy plant hierdie Daisy blommetjie in 'n pot. En soos hy groei, raak sy liewer en liewer vir hierdie pot. Sy droom selfs van groter en deftiger potte. Soos wat ek doen. Presies! Maar, baba Daisy is nie meer 'n baba nie. Sy is nou groot genoeg vir hierdie groot tuin, maar Daisy sien nie die planne wat jy vir haar het nie. So al wat sy sien is net nog 'n pot. Wat sal jy doen? Wel, ek sou nie vir haar die pot gee nie, want my planne vir haar is die groot tuin langs die stroompie, waar sy soveel water kan drink as sy nodig het. Ja, so jy sien die waterstroompie. So, hoe gaan jy nou die blom Daisy uit die pot in die groot tuin kry? Wel, ek sal eers van haar ou pot moet ontslaa raak. Oom Thor, die Skepper het 'n plan. Sy planne is goed. Sy planne is net groter as my eie vir myself, so ek sien dit nie altyd raak nie, maar ek kan hom vertrou. Daisy, jy het uitgefigure, is jy reg om in die nuwe, groter tuin te gaan blom? Maak jy stel saam met my. 1, 2, 3. Nou sit jy. En nou sit jy. Ek is nie 'n potblom nie, ek's 'n tuinblom. Jippie vir Daisy. Dis 'n dag vol nuwe dinge. Maar dit voel asof ek iets vergeet het. Maatjies, kan julle maar dink. O ja, ons moet vir Willie uit sy kon help. Sjoe julle, ek kan nie wag om te sien hoe lyk Willie nie. Wat het julle net nog gebeur terwyl hy in sy kokon was? Mooi. Chick, ek is 'n blomding. Ek is 'n skoenlapper. Kyk hoe vry is ek. Ek zoom hier, en dan zoom ek hier. Kom ons doen sommer 'n dankie sê dansie. Kom maatjies, kom ons staan saam met julle. Ouers sluit nog nie julle oop.
Oh Lord, I need you now more than ever. But my heart got together. I searched the world to my head just to find out your face together. Oh, you're always better. Oh, you're always better. Oh, you're always better. Jesus. Grote genoeg toe. Kyk hoe blom die blom en hoe flap die skoenlapper. God bly getrou, altyd. En so vol die Skepper se ding op eet. Met hoop, met drome, met vlerke en met wonderwerke. Alles op sy perfekte tyd. I searched the world to my head just to find out your ways better. Oh. Wow. Kan ons net 'n gelooflike groot hande klap kry vir al die akteurs? Your ways better. Oh, your ways better. En dan 'n groot wel dan verliese ook wat seker gemaak het dat alles reg verloop, al haar tyd, al haar energie. En dan vir die dansers wat hier voor was, dankie en vir die dekorspan ook dankie. Maar ek wil net sê met hierdie storie, dis soveel meer as net 'n storie wat ons kyk. Baie keer is dit my en jou storie ook. Wie van julle wat hierso sit, het al deur 'n moeilike tyd gegaan? Miskien wil die maatjies by die skool nie meer maatjies met jou wees nie. Jy kom net nie wiskunde deur nie, jy probeer so hard. Mamma en pappa raas al weer by die huis met jou, want jy het iets vergeet by die skool, jou baadjie lê nog by die skool. Of miskien sit jy hierso en jy het 'n werk verloor. Miskien het jy iemand verloor en jy bid al so lank vir deurbraak, maar die dinge bly nie dieselfde. Dinge is moeilik, jy voel of jy in 'n see is en die water stroom net bo oor jou en dit voel of jy net nie bo uitkom om asem te haal. Ek was daar verlede jaar gewees. Omtrent kwartaal 3 by die skool waar ek gewerk het, was dit moeilik gewees. Ek het deur soveel goed gegaan dat ek begin God bevraagteken het. Ek het begin twyfel of God nog bestaan. Ek het getwyfel of God my regtig geroep het. Dit wat ek studeer het, moes ek dit regtig waar studeer het. Here, ek het gesê, Here, ek het dit studeer, dit voel of ek net my tyd gemors het, want ek doen nie dit wat ek eintlik wil doen. En tydens hierdie tyd het die mense by die skool na my toe gekom en dit gesien ek sukkel so bietjie. En dan sê hulle vir my dan, nee, jy gaan okay wees. Dit vorm jou karakter. Wanneer het al dit gehoor? Elke keer as ek dit gehoor het, wou ek geskree het. Want ek gaan deur die moeilikste tyd van my lewe. Nou sê jy vir my, dit vorm jou karakter. Dis nie wat ek wil hoor nie. Ek wil nou, op die oomblik, wil ek myself net jammer kry. Ek hoor nie wat die mense sê nie, ek wil myself jammer kry, ek wil nie hoor, daar's 'n beter plan nie, want ek voel net nie okay nie. As dit jy is vandag, en jy het dit al gehoor, gaan ek vandag weer so 'n bietjie daaroor praat. Maar ek praat uit 'n plek van, ek weet, want deur dit, het dit my karakter gevorm. Deur dit het dit my sterker gemaak, deur dit het dit my in staat gestel om vandag hierso te staan en te sê, ek weet hoekom ek hier is. Ek weet ek is geroep. Ek weet hoekom ek hier is. So byt net vas. Moenie sug en nou al afsluit nie, byt net vas saam met my. Ek wil gou oor 2 van die maatjies wat hier op die verhoog was gesels en dit is vir ou Daisy en Willie. So eerste Daisy, ons leer vir Daisy ken en ons sien sy is gebroken en seer. Haar pot is gebreek, haar grond is droog, sy is net hartseer, want sy kort net 'n druppeltjie water, sy het al sonbrand, sy dop af en sy voel net, daar's nie 'n plan nie. Sy twyfel in God se plan vir haar lewe. Sy weet nie wat God se plan is nie, so sy begin te twyfel. Maar verder as dit, begin sy te twyfel of God regtig lief is vir haar. En ons vind onsself baie keer
op presies dieselfde plek. Maar ek het iets gehoor, Here, maar dit gebeur nie. Here, ek sit in hierdie situasie, ek is gebroken en ek is seer. Waar is U? U sê dat U lief is vir my, maar dit lyk nie so nie. My lewe lyk presies dieselfde, waar is U? Ek bid en ek bid en ek bid en ek vra vir hierdie bietjie reën, maar dit kom net nie. U sê U is 'n goeie God, maar waar is U? En dan het Daisy op 'n plek gekom, waar sy getwyfel het of God regtig bestaan. Sy het so baie getwyfel, dat sy nie meer geweet het wie die Skepper is nie. Sy het geweet, hy het 'n plan, maar omdat dit nie gelyk het, soos wat sy gedink het, dit moet lyk nie, het sy begin twyfel, en sy bestaan. Nou as ons kyk na Willie wat so graag 'n flapwind wil wees, dit voel of God hom nie raak sien nie. Hy het hierdie groot droom, maar dit word nie waar nie. Hy het 'n droom om te vlieg, maar nou is hy stak op 'n tak. Ek het nie dit beplan nie. En ons bevind onsself in daai selfde situasie. Here, ek wil so graag vlieg. Ek weet, U het my geroep is soveel meer as waar ek nou is. Maar ek is op presies dieselfde plek. Ek bid al vir 10 jaar vir deurbraak, maar ek is presies op dieselfde plek. Ek bid al so lank vir gesondheid, maar dit gebeur nie. Ek bid al so lank vir bevordering, dit gebeur nie. Ek bid al so lank vir nuwe maatjies, maar dit gebeur nie. Hy drome was groot, maar dit het gevoel of dit nie waar word. Hy het gewag vir God om dinge te kon verander. En hy het gedink, okay, 1, 2, 3, ek gaan 'n flap ding wees. Maar nee, toe kom Lieben en sê vir hom, kom ons sit jou in jou kokon. Jy gaan alleen wees, dit gaan krapperig wees, en dit gaan ongemaklik wees. Is jy bereid om deur dit te gaan, om getransformeer te word in die mooi skoenlapper? Baie keer wil ons net sê, Here, laat dit gebeur en dan moet dit dadelik so wees. Maar ons moet eers deur 'n seisoen gaan, van waar dit krapperig en waar dit ongemaklik is. En dan bly dit ons keuse, gaan ek wag vir die regte tyd, of gaan ek te vroeg uit hierdie kokon uitklim, en nie my volle potensiaal bereik nie. Maar ek het goeie nuus vandag vir julle. Dit was nie die einde van die storie nie. In hierdie storie wat ons nou gesien het, kan ons sien dat albei van hierdie karakters iets van God se heerlikheid beleef het. Nou God se heerlikheid is 'n baie groot woord. Dit klink soos as iemand iets 'n keer doen, goeie heerlikheid. Dit is 'n lekker woord te sê. Maar alles is sukkel om dit te sê. Maar God se heerlikheid, dit beteken hoe groot, hoe amazing en hoe goed God is. Hulle het beleef dat God actually lief is vir hulle. Hulle het God se grootheid beleef binne die seer wat hulle het. Binne die drome wat hulle het hulle iets groter beleef. En die mooi ding van dit is, dit het nie net by hulle gebly nie. Almal hier op die stage en elkeen van julle kon iets van God se heerlikheid sien. Jy kon gesien het hoe gelukkig Daisy is, toe sy uiteindelik uit daai pot uit is. Ons kon Willie sy excitement sien toe hy kon zoom hier en daar. En die mooi klere wat Willie gehad het op hom. Ons kan God se heerlikheid vir die mense buite ons wys. Ons jaartema vir die jaar is His Glory, Our Story. Ons kan sy heerlikheid vir die mense wys deur ons stories. Dit waar jy gegaan het, jou seerste seer, is jou testimony. En dit kan jy deel met mense om vir hulle te wys hoe groot en hoe goed en hoe amazing God is. So ons leer dan vir Daisy, na haar transformasie, sien ons, sy besef, sy is nie so gebroken
en seer soos haar pot nie. Haar pot is maar net 'n tyd waar sy nou moet wees, maar dis nie wie sy is nie. Toe ek die toneelstukkie die eerste keer gekyk het, toe het God met my gepraat en hy het my gesê, Danai, baie keer beleef ons dit, daai gebreekte pot is die situasie waarin ons is. En dit word ons identiteit. Dit word ons comfort zone. So ek gaan my nou net nie bly waar ek is, want dis gaan maklik. Alhoewel dit seer is, ek gaan nie eers probeer om hier uit te kom nie. Dis my comfort zone, so ek bly hierso en ek moet nou maar gebroken wees vir die res van my lewe. Daisy het besef dat God se tyd is die regte tyd. En ons het dit tydens die eerste diens vasgestel. As jy 'n blom het en hy's nog te klein en jy probeer hom in 'n tuin sit voordat hy groot genoeg is, dan is die kans dat die blom gaan survive nie baie groot nie. So as jy vir Daisy wil vat en haar plant in iets anderste voordat die tyd reg is, dan is die kans dat sy gaan doodgaan soveel groter. As ons nie wag vir die regte tyd nie, gaan ons dit heeltemal mis wat God vir ons beplan. Baie keer probeer ons planne self maak, want ons vertrou nie God te veel. Ons dink ons plan is beter, of jy het nou 'n lys van waar jy wil wees oor 5 jaar, A, B, C, D, tot by Z, dis my plan, as plan A nie werk nie, het ek daarom 'n backup plan. En as al die planne eers faal, dan gaan ons eers maar na God toe. Maar God het al reeds 'n plan vir ons, daar waar ons nou is. En dit vat van ons om net op hom te vertrou vir die regte tyd. Want as jy die verkeerde tyd het, gaan jy dit dood te kom is. As jy dink dat God nie 'n plan vir jou het nie, gaan jy dit dood is. En Daisy het ook besef dat die Skepper van die begin af met haar praat. Sy kom op 'n plek dat sy sê, maar die Skepper, U hoor my nie. Ek het 'n plan gehad vir 'n nuwe pot, wat so mooi is met die Italiaanse goedjies en die Griekse goedjies. Of Here, ek het 'n plan dat U vir my net moet modder kom bring, sodat ons net die gebreekte pot kan regmaak. Of net 'n klein bietjie water. Daisy was bereid om te settle vir minder as wat die Skepper daar beplan het. Baie keer is dit waar ons op is. Kom maar net vinnig uit hierdie situasie uit. Ek vertrou nie meer nie, so wat ook al moet gebeur, gaan gebeur. En as ons kyk na Willie, hy was getransformeer in 'n mooi skoenlapper. En weer eens, dit kom op dieselfde ding, is die perfekte tyd wat dit gebeur het. As Willie die wurm te vroeg in die kokon ingegaan het, was hy nie sterk genoeg om die transformasie te survive nie. En ons het gehoor wat Lieben sê, dit gaan krapperig wees, dit gaan seer wees en dit gaan ongemaklik wees. En as jy nie sterk genoeg is nie, gaan daai transformasie jou nog meer seer maak. God se tyd is perfek. Dit is oukei om in 'n seisoen te wees wat jy wag. Dit is oukei om te wag op die Here, want die Here het 'n plan. Wil het besef, sy drome het waar geword en hy was 'n flapding. Wonder of hy die nommerplaat ook gekry het. Sy drome het waar geword. En weer eens, dit was ongemaklik, alleen en krapperig. En net ietsie wat ek saam met haar alleen wil sê is, Willie was weg van die wêreld af gewees. Lieben se woorde was so mooi gewees, jy gaan alleen wees, maar die Skepper is saam met jou. In die tye wat jy voel jy's alleen, die Skepper het jou nie verlaat nie. In die ongemaklike tye, die Skepper is steeds saam met jou. Hy sal nooit, maar nooit jou verlaat nie. Maak nie saak hoe ver dit voel of jy van hom af weg is nie. Hy bly by jou en hy bly vir jou. En hy's in die transformasie, is hy saam met jou. Nou die als sê nie, dat jy nie deur moeilike tye gaan nie. Jy gaan deur moeilike tye gaan. Maar iets wat ons het, wat die wêreld nie het, is God, sy vrede, sy vreugde binne daai moeilike tye. Wanneer dit so swaar gaan, weet ons, ek kan vrede beleef,
Want iemand het klaar my pad vooruit beplan. En God sê, hy het net goeie planne vir ons in stoor. So gee oor, surrender, gee vir God, en sê, Here, kom transformeer my soos wat U wil. Neem daai stap uit jou comfortzone uit die gebreekte pot uit die gebreekte situasie waarin jy is, en klim net uit en sien dat die Here jou wil plaas langs water, waar jy soveel water kan drink, soos wat jy wil. Jy hoef nie weer een keer te bekommerd te wees oor of jy genoeg water gaan hê. Dis wat ons in God kan hê, as ons net aan hom vashou in die donker tye. Ek wil 'n skrifvers vir julle met julle deel, dis in 2 Korintiërs 3 vers 17. Die boodskap lees dit so: Die Here is Gees, hy is 'n lewende werklikheid, en nie maar net iemand wie se naam in 'n wetboek geskryf staan nie. Oral waar die Gees van die Here aan die werk is, word mense regtig vrygemaak. Almal wat glo, is nou vry. Ons kan die Here se heerlikheid weerkaats sonder dat daar sluiers oor ons gesigte hang. Hoe meer ons die Here se grootheid raak sien, hoe meer word ons lewe verander om sy ongelooflike heerlikheid te weerkaats. Dis natuurlik die Here self, hy wat Gees is, wat ons verander om al hoe meer te lyk en te leef soos hy dit wil hê. Eerste ding wat ons uit hierdie vers uit sien is, ons kan in vryheid lewe. Daai situasie waarin jy vasgevang word, jy hoef nie in dit vasgevang te wees nie. Jy kan werklik waar vry wees, want Jesus het afgekom aarde toe om te sterf vir elke liewe een van ons, sodat ons in vryheid kan lewe. Daai slegte emosies, dit hoef nie meer 'n houvas oor jou lewe te hê nie. Want jy is gemaak om in vryheid te lewe. Jy's nie gemaak om in 'n blompot te bly vir die res van jou lewe nie. Jy's gemaak om uit dit uit te breek en te sê, ek wil werklik waar vry wees, soos Willie, ek gaan nie die res van my lewe in hierdie kokon wees en net drome hê om 'n flapding te wees nie. Ek gaan kies om in vryheid te lewe, om God te vertrou, om my te transformeer, sodat ek kan vlieg en die wolke my kan raak. Ons kan kies om in vryheid te lewe, want Jesus het op ons gesterk vir ons vryheid. En dan tweedens, ons kan God se heerlikheid vir die mense rondom ons wys. Soos het ek nou gesê het, His glory is our story. Daar waar jy is in die moeilikste tye, as die wêreld weet waar jy gaan, kom ons sê die mense by jou werk, weet dit is so moeilik by jou huis op die oomblik, maar jy het nog steeds 'n smaak op jou gesig. Jy het vrede wat niemand kan verstaan hoekom jy dit het nie. Dit is sy heerlikheid wat die mense rondom jou raak sien. En hulle gaan begin vra, maar hoorie so, hoe kan jy smaal? Is dit nie actually van so moeilik by jou huis nie? Dis 'n manier hoe jy God se heerlikheid kan weerkaats. En dis hy wat die werk voltooi binne elkeen van ons. Hy is die een wat ons transformeer om soveel meer te wees as wat ons dink ons is. Hy is die een wat die plan af van die begin af het vir elke een van ons. Maar dit bly my en my keuse. Gaan ek bly in daai kokon? Gaan ek bly in daai gebreekte pot? Of gaan ek vandag die besluit maak en sê, Here, ek kies die vryheid. Ek kies die vrede en ek kies die vreugde binne elke nuwe situasie. En sy tyd is die perfekte tyd. Wag op die Here, sit by hom, kry woord en hou aan daai woord vas. Dis daai woord wat my deur my moeilikste tye gedra het. En as jy weet, het al die Here se stem gehoor, dan skryf daai woord neer wat jy gehoor het. En as jy deur hierdie moeilike tye gaan terug na daai woord toe. Want God se woord verander nooit nie. Hy bly vas en hy bly getrou. So almal julle gou julle woordjie maak.
Ek wil vra as jy vandag hierso sit en jy voel jy's in 'n situasie wat jy vasgevang voel. Dit voel of jou wortel so gegrond is, jy weet nie hoe om uit te kom nie. Jy het nou deur 'n baie moeilike season gegaan, maar dit voel of jy net nie deurbraak beleef nie. Maybe sit jy hierso en jy voel seer en gebroken. Maybe jy al begin om vir God te question. Maybe twyfel jy vandag in sy bestaan. Enige iets wat jou weerhou om God se volheid te beleef, wil ek hê jy moet dit in jou kop sê. Maar vat daai slegte situasie, daai omstandighede waarin jy jouself beleef en sien hoe jy dit nou vashou. En hoe God net kom en sy hande om jou hande omferm en al daai negatiewe wegvat. En die awesome ding van die God wat ons dien is, hy vat nie net weg nie, maar hy replace. Hy vat al daai negatiewe emosies, daai seer, daai hartseer, daai bekommernis, daai angstigheid, die kwaad, die onvergifnis wat jy beleef. En hy kom replace dit met sy vrede en sy vreugde en sy vryheid. Dit is joune om te vat en te hou. Want God wil hê ons moet in vryheid lewe. Hy wil nie hê die wêreldse dinge moet ons terughou om hom en sy goedheid te beleef nie. As jy daai keuse wil maak vandag om daai vryheid van die Here te ervaar, dit net hê jy moet vanaf jou hand opsteek. Dankie Here dat U elke persoon wat sy hand nou opgegaan het sien. Here, ek bid vir elke liewe een van ons hierso wat voel ons is vas in 'n situasie. Wat voel ons is vas in dieselfde gebroke siklus. Wat voel ons is vas in dieselfde gebrokenheid en ons twyfel God. Mag U nou kom en mag U vrede vir elke liewe een van ons gee. Mag ons die vryheid beleef. Mag ons daai keuse maak om vry te kom van alles wat ons weerhou. Dankie dat ons kan weet dat U 'n goeie God is en dat U net goeie goed vir ons in store het. Dankie dat ons kan weet dat U die een is wat vir ons identiteit gee en nie die wêreld en die wêreldse situasies nie. Daar waar die mense nou hierso sit en daar's van hulle wat onvergifnis beleef, bid ek dat U vir hulle sal kom help, dat hulle in die pad van herstel gaan, dat hulle kan vryspreek. Dat onvergifnis nie hulle weerhou nie, maar dat hulle U vrede en U vreugde sal beleef soos wat hulle gaan. En mag hulle vashou aan U perfekte tyd. As jy iemand vandag hier sal sit en wat twyfel of U bestaan, mag jy hulle drome gee en mag jy vir hulle woord gee wat hulle U nie meer kan deny nie. Wat hulle kan weet, maar my God het actually deurgekom vir my. En as die mense is wat twyfel in hulle calling, mag jy net kom en mag jy hulle herinner die woord wat U vir hulle aan die begin gegee het. Mag hulle weet dat hulle waardevol is, hulle is uniek, hulle is spesiaal en U het hulle geroep vir 'n spesifieke tyd. En daai tyd is nou. En mag ons wag op U perfekte tyd. Mag ons nie probeer om te vinnig te wees of te lank te vat om iets te doen nie. Mag ons wag op U perfekte tyd. Dankie vir U liefde in elke situasie. Amen. Is the name above all names. Is the one who's worthy of all praise. His name is Jesus. He's the King of endless days. He's the one who died so love could make a way. His name is Jesus.
his name is Jesus. At the center of it all is Jesus Christ. I will serve him through it all. With all my might, I will give him all the glory. I'll forever bless the name of Jesus Christ. He is the word that is alive. He's the one who raised and brought us back to life. His name is Jesus. The perfecter of my faith is the author of unending grace. His name is Jesus. Ooh, his name is Jesus. At the center of it all is Jesus Christ. I will serve him through it all. With all my might, I will give him all the glory. I'll forever bless the name of Jesus Christ. At the center of it all is Jesus Christ. I will serve him through it all. With all my might, I will give him all the glory. I'll forever bless the name of Jesus Christ. He's taken every part of my story and turned it all around for his glory. He's shaping all my heart towards him at the center of it all. He's taken every part of my